Goeiemôre julle en welkom hier by Farm Spice. Het julle geweet dat al vir 39 jaar is hier 'n maatskappy op Moreesburg wat plaaslik skottels en skare vir implemente vervaardig. Ons kuier 'n bietjie vandag hier by Skareland hier by Johan en hy gaan vir ons 'n bietjie deur hulle produkreeks vat. Kom ons hoor wat hy vir ons te sê het. Johan, goeiedag, hoe gaan dit? Nee, Johan, goed self. Dit is lekker om hier by julle te kuier net. Nee, dankie jy gekom het. Johan, Skareland. Ons staan hier so in julle voorraadstoor en jy, ek wil net so oomblik die kamera vat. Ek wil net die voorraad afneem wat hier is. Dis ongelooflik baie voorraad en jy sê vir my die store is leeg op die oomblik. Ja, nee, ja, nou, hy is nie so vol soos hy gewoonlik is nie. Met COVID het ons maar 'n bietjie minder voorraad gemaak, maar ons het dan ook 'n depo in Bloemfontein waar dan ook dieselfde hoeveelheid skare lê, so. Sê gou vir my dit is, ek dink min mense weet dat julle 'n plaaslike vervaardiger is van skare. Ja, nou ja, in die Kaap weet baie mense van ons. Dis net maar in die binneland het ons al die jare maar deur die koöperasies versprei. Ja. So baie mense het nog nie geweet waar die goed presies vandaan kom nie. Maar vandat ons depo in Bloemfontein opgemaak het, kom al meer kliënte na ons toe, meer mense weet van ons, hulle ken ons naam. Maar ons sê ons vervaardig plaaslike goed, plaaslike materiaal, plaaslike mense, ons gebruik alles plaaslik, so. En ek bedoel, as ons net kyk na die voorraad wat julle hier in julle store het, ek bedoel, hierso is alles, van amper sê koringplanterskare, skottels, enige flippingskare wat ek amper sê is hierso. Ja, ja, nou ons maak nou maar die mees algemene goed. Daar is goed wat ons nie vervaardig nie, maar die aanbod is te min. Ons kan nie die toelinge goed regverdig nie, maar as ek sê ons maak die oorgrote meerderheid van wat die mense gebruik. Skottels, ripperskare, flekskare. Ons maak nog die ou ploegskare ook nou nog, maar dat is so goed wat uitfaseer. Maar so ek sê, daar is nuwe goed wat ons kan werk, maar ons moet 'n mark kry en kyk of daar genoeg is om te maak voor ons mense nou die mark bespring wil ek amper sê. Vertel gou vir my, kom ons vat gou 'n skottel. Waar is julle skottels? Ek dink julle skottels is hierso. Ja, so lê. Hierso, agter lê die skottels. Die hierso is nou 'n mooi rak. Hierso kan mense net sien, dis 'n klein verskeidenheid van skare wat julle bou wat op hierdie rak gedisplay is. En hierso agter ons lê die skottels. Vertel vir my, wat is die proses van 'n skottel as jy hom nou moet maak van begin tot einde? Ag ek ja, nou ons werk nou op ons manier. So ons vat 'n plaat en dan sny ons nou fisies die blok uit die plaat uit. Dan gaan hy fabriek toe waar hulle die rand skerp maak, die gate maak, hange van watter model skottel dit nou is, almal het nou verskillende gate, party het nou ronde gate, party vierkantig. Dan gaan hy ding deur die oond en dan gaan hy 'n pressing wat hom sy vorm gee. En dan word hy getemper, en daarna word hy geverf en dan kom hy stoorte. En die samenstellings van die materiaal wat jy gebruik? Kyk, dit is 'n spesifieke materiaal wat die meele vir ons wals. So dit is nie 'n algemene ding wat jy van die rak af koop nie. Dit is goed wat ons moet bestel by die staalmeele self. So julle bestel, julle sê wat julle wil hê en hoe julle die metaal wil hê? Ja, daar is minimum tonnemate goed op betrokke, so ons moet van die goed moet ons ten minste 50 na 100 ton op beslag bestel om dit by die meele te kry. So ons moet 'n redelike voorraadjie maak om dit te regverdig. En Jan sê vir my die publiek kan by julle direk koop. Ja nee, ons is almal kan direk by ons koop. Ons het hier en daar 'n verskaffer in die Vrystaat wat ons die mense na toe verwys wat ons verskaffers is. Maar ons is oorgroterheid koop die mense maar direk self by ons. En julle, as die mense in julle wil kontak kom, julle het 'n lekker webwerf, ons sal vir julle. Ons het 'n webwerf. Ons is besig om hom te hersien en 'n bietjie meer gebruikersvriendelik te maak. So dit is iets waaraan ons werk. Ons produklys wil ons ook 'n bietjie weer update te slag, want hy het goed bygekom en goed weggeval. So en as ek ja, kom aan mekaar elke jaar probeer ons nou maar 'n nuwe item of drie bymaak maar net om die besigheid aan die gang te hou. Kom ons hardop op julle voorraad so 'n bietjie deur. Vertel vir ons wat lê alles hier in jou store? Kyk ja, nou hierso lê die groot skottels. Ons maak nog gehapte skottels of gladde skottels. Dis wat die meeste mense nou maar gebruik. Daar is nuwe tendense ook waarna ons ook kyk, maar dit hang op maar hoeveel jy daar, want gereedskap te maak is maar duur. Die palet wat daar lê is maar jou gewone buitelpunt skare wat op die, hoe kan ek sê, die ou groppe kom en die so die ou tand implemente wat die manne maar grond nog gewerk het daai tyd. Dit is die hele ry af is maar basies die ou tand implemente soos daar agter lê die CPR 8 skare van jou Trashfield Spence.
Hier is allemaal jouw groepskarre, wat heb je andere groep, je Erdvra groep, je Blentons. Dat is maar hulle wat hier lee, hulle pas maar daarop. Dit is met skerpunte en buitelpunte. So dit is maar meeste wat die af lee, dit is maar jou tand implemente. Hier is nou maar flexkarre, hier is flexkarre wat specifiek vir een kliënt maak. So dis kom dit mense nie so bietjie lee. So as 'n kliënt is hy genoeg voor, as hy spesifieke spesifikasie het en hy bestel genoeg vir dan jou. Dan kan ons dit voor maak. Ja, hy moet net die gereedskap betaal, want dis maar die dier deel. Ek verstaan. Ja. Okay. So sê hier so lê die ou reisteborde wat op die ou ploons pas, die reisteborde, die sluitstukkies, die lappe, is dit baie hoewe. Is meestal maar McCormick, Erdvark en Andra. Dis wat ons maar meeste met dit maar aanhou. Dis maar alles wat in die bins is verder. Hierom is alles stangsenskare vir die planters, vir jou equalizer voor Blentons. Ons maak vir almal maak ons stangsenskare. Natuurlik ja. En dan hier so lê nou van die ou tradisionele skare en die Erdvaakse knelskare wat baie manne nou nog gebruik. En so die goed is besig om uit te fasseer en baie min mense ploeg ons nou maar deesdae. Ja. Maar in die binneland is hier nog mense wat ploeg. En dan verder af in die bins is nou maar jou flexkare wat ons maar baie gebruik vir onkruidwerk in die binneland. En ek sien wat hier lê 'n paar gongs ook. Ja, ons maak dit ook vir die manne. Ons is oop vir enige besigheid ding. Ons wys nie sommer iets weg as dit die moeite werd is nie. Ons verkoop redelik van die manne aan hulle gongs, want die ouens hou van 'n bietjie skiet op die plaas. Solank dit van staal gemaak is, dan kan julle dit doen. Ja, nee, daai hulle sal nie deur om skiet hier. Ons het al 'n paar toetse gedoen met hulle. Nee, hulle is reg. Johan, baie dankie. Is baie interessant om deur julle stoor te loop. Dis 'n plesier, Johan. Sterkte vir die seisoen wat voorlê. Julle het nou nog 'n ingenieursafdeling ook wat ek weet wat baie besig is hierdie tyd van die jaar. Ja, is maar plan. Is bietjie vas ja, want dis nou oestyd so ons doen al die reparasiewerk en goed ook vir die manne. Ons doen draaiwerk, swaaiwerk, plate, metaal, ons het 'n profielsnymasjien wat ons vir die manne goed kan uitsny mee. En verder is maar hidroliese pype en kabels ook so. Ons probeer maar iets van alles doen. Ja toe. Dis reg. Dankie Johan. Dankie Janu. Daar sê julle, dit was dan Johan hierso gewees van Skarland op Moreesburg. As julle enige van hulle produkte wil koop, ons sal vir julle 'n linkie aansit bo onder afhangende van waar af jy kyk. Kom maak dit ry op hulle webwerf, kontak vir hulle en hulle het dis baie indrukwekkend. Ons om te sien hoe hulle hierdie skare en goeders bou en dis alles plaaslik. Hulle gebruik alles plaaslik en ondersteun 'n bietjie plaaslik. Tot ons mekaar weer sien. Dis eers al die van Farmsfest af. Ek 'n dag verder. Totsiens.